Welkom bij die loodse episode van Dit is my camera. My naam is Sjaal Tuit en ek is 'n voltydse fotograaf. Bietjie meer oor die program en dan hoekom nou juist een Afrikaanse program oor kameras? Terwyl daar soveel baie inligting op sosiale media beskikbaar is, op YouTube. Afrikaans, my voertaal, ek kan my ook baie makliker en beter verduidelik. In Afrikaans natuurlik, en ek is nie skaam vir my taal nie. 7 jaar terug het my loopbaan begin as fotograaf. Inligting wat ek gesoek het, was baie moeilik, en al die goedes in Engels. En hierdie ou brein van my is 'n praktiese eenetjie. Tegnies, sukkel ek so 'n bietjie. Om sekeringe, verwerkinge en die taal van 'n kamera te verstaan. En ek het moes maar oral gaan rondkrap en skrop vir inligting. Hoe om hierdie ouens te werk en hoe om uit te kom by die eindpunt van 'n drone wat kan vlieg of 'n GoPro, die verskillende lense, die kamera se liggaam, die bodies wat hulle noem. Ek moes daai goedjies vir myself maar uitsorteer het wat my terugbring na dit is my kamera toe. So hoekom dit is my kamera? Hierdie gaan meer gefokus wees op die beginnerfotograaf. Ek sit my so makkelijk in die skoene van 'n beginnerfotograaf, van waar ek begin het, tot waar ek nou is, waar fotografie my beroep is. So ek wil die taal praat van ons as beginners. Het gaan nie 'n tegniese een wees nie, nie 'n tegniese verwerking nie. Ek dink op die einde van die dag, as jy die GoPro byvoorbeeld vat, en jy wil gou vandag 'n paar shots gaan neem, net om die algemene verwerkings te verstaan, later, miskien by die meer fynere detail, om met hierdie oukie te werk. As jy 'n kamera in die hand het, hoe om net gemaklik met hom oor die weg te kom. Wat is jou behoefte in terme van jou produk? Om daarna te kyk. En dan as jy 'n kamera moet gaan aankoop, wat het ek nodig? Waarna kyk ek? En dan vorentoe. Stel jy belang om met jou beroep te maak. Wil jy met drones gaan vlieg? Weereens, die veld is redelijk baie groot, maar ek gaan die veld dek uit die beginners oogpunt uit. Ek sê weereens, die tegniese veld is iets heel op sy eie. Hierdie is om kennis uit te deel, met mekaar te praat oor 'n produk wat ons nie altyd lekker verstaan nie. En dan ja, as jy na 'n kamera winkel toe gaan, dan net die taal te kan verstaan vir dit wat jy soek. So ons gaan redelijk baie dek, op sy tyd, op sy plek, gaan 'n bietjie rondspring, gaan afskop volgende week met ek het 'n kamera nodig, waarna kyk ons? Die sagte ware, die rekenaarprogramme, die SD-kaarte, dit gaan kom. Ek dink ons gaan ons laat lei, soos die behoefte aangespreek gaan word. Lewer kommentaar, gee idees deur, maar kom ons wees opbouwend in ons kritiek, laat ons volwasse wees in die vraag wat ons vraag, en as jy nie saamstem nie, het is 100%, ons gaan nie altyd saamstem nie, want my behoefte wat ek het vir my produk, verskil heel moontlik elke keer met joune. Maar as dit vir jou sin maak, dat die ander persoon nog daarby moet uitkom, verdra so 'n bietjie, ons kan saam daaraan werk, en heel moontlik vir iemand help, wat van hierdie kamera wil beweeg, na so ene, wat miskien van die ou recordings wil beweeg, na 'n drone toe, of net sy selfoon wil gebruik, of net die kamera wil gebruik, om het te kan geniet. My stokperkie, het ek my beroep gemaak, dit het my 7 jaar gevat, om by 'n tafel te sit, wat ek baie geseend is, om hierdie, deel van my werks items te maak. My werk is buite op die berg, op die veld, by die sonsondergang, hy vat my orals of hier in my studio. Maar dit het tyd gevat en ek moes baie leer. Ek glo julle as fotograwe wat ingeskakel is, wat al lank met 'n kamera rondstap, wat die taal daarvan ken, ons praat dieselfde taal. Ek bemark nie 'n spesifieke produk nie, dis my eerste episode. So ek het nog nie sponsors nie, hint hint, nee het gaan ook nie daar oor nie. So ek het Canon produkte, baie, Godox, dis DJI, want dis wat daar is.
met die GoPro, die 360 en dan die Hero 10. Want ek is gemakkelijk met die items. Ek twee kameras, dis die mirrorless kameras. Ek het nie meer die DSLR kameras nie. Ons gaan later daarover praat. Maar dis die producte wat vir my werk. As ek daai tyd met Sony moes begin het byvoorbeeld, dan sal ek Sony geskiet het. Ek ken my produk, ek sê nie die een is beter as die ander nie. So vir ons as begin fotograwe is dit juist ook dan om na te gaan kyk. Hoekom Canon of hoekom Sony of die ou sê dit en weet julle wat? Dit wat jy in jou hand het, is die item wat vir jou werk. Die vraag, wat is die beste kamera, is die een wat jy in jou hand het. So van my kant af, Sjaaltyd, happy fotograaf, wat ook van julle gaan leer. Dankie dat julle deel gaan raak van hierdie journey, soos ons het noem. Asseblief, subscribe, kom verduidelik gou oor die subscribe gedeelte, dis laat die kanaal kan groei. YouTube het algoritme om hierdie ding uit te stuur. Onthou, dis 'n Afrikaanse program wat daar buite in die kiberei moet ingaan. YouTube ken nie Afrikaans nie. Ja, hier is 'n Griekse vreemde taal. Maar die veld is so wyd vir ons in ons moedertaal om iets te kan verstaan. En ja, vir julle puriste, ek gaan nie altyd suiwer Afrikaans praat nie, want die terme is net 'n bietjie heeltemal anderste. En ek speel nie die een taal af teenoor die ander nie. Die vloerplaat is Afrikaans. Dis die taal wat vir my maklik is om oor te bring. En hopelik koop julle daarby in. So subscribe. Deel van dit is my story, my kanaal. Like die program. YouTube, gooi daai goeders deur. En dit laat ons groei. Dat meer mense kan deel raak van hierdie, dit is my kamera. Waar het lekker is. Om jou kamera te kan vat, uit te stap. En die beste foto wat jy kan neem, te kan neem. Dit is my kamera waar my vrou dink, ek is die beste fotograaf in die wêreld. Sien julle volgende week.